Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ongelooflike teks wat ons vanoggend het. Ek wil amper sê, in hierdie teks wil ek die evangelie sien. Hierdie teks wil ek die goeie nuus van God toe sê. Hierdie teks begin in vers 4 met: Ek is nie meer woedend nie. So. Kan ek en jy dit hoor? God wat moes ingryp, ons het al die goed van die profete gelees, al die hoofstukke tot nou toe, hoe moes die volk, die nasies gestraf word in God se woede, en nou kom die Here en sê, maar ek is nie meer woedend nie. Ek is nie meer kwaad vir julle nie. Hierdie wingerd waaroor hy dag en nag toesig hou, beskryf hy nou verder, wat, hy sê, as ek doringstruike en onkruid sou vind, sou ek 'n stryd daarmee aanknoop. Ek sou dit alles saam aan die brand steek, of anders. Verstaan, hier is 'n ander moontlikheid. Of anders, sou hulle moes vasgryp aan die toevlug wat ek bied. Met my vrede maak. Ja, vrede maak met my. So, geliefdes, hoor dit. Dat hier kom die Here en hy sê, maar jy kry tussen die wingerd, dis mense wat nou hy afgesonder het, wat heilig is, wat aan hom behoort, en hier kry hy nou onkruid of doringtakke, iets wat daar nie hoort nie. En wat 'n mens tipies sou doen, is om dit in die brand te steek, jy moet dit vernietig. Maar die Here gee 'n kans. Hy gee 'n kans vir my en jou, want hy sê, ek is nie meer kwaad nie. Nuwe Testamentiese gesproke weet ons dat al sy woede, al die straf en die woede oor sonde is daar aan die kruis geblus deur die Here Jesus Christus. En nou sê die Here, hier is die toevlug wat ek aanbied. Gryp dit vas en maak vrede met my. God kom hou sy hand uit en sê, kom ons maak vrede. Sal jy vanoggend kies om vrede te maak met God? Amen. Here almagtige God, jo, wat 'n teks. Here, hier staan ons as die onkruid en die doringtakke. En ons wil die geleentheid wat U bied aangryp. Ons wil vrede maak met U. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, baie dankie. Mag jy 'n baie mooi en geseënde Sondag hê. Totsiens.